Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Môre môre en welkom by jou naweek weer voorspelling. Na so 'n grys week van weer hoop ek dat jy 'n bietjie son kry die naweek, as ook 'n bietjie rus. 'n Koue front beweeg vandag al met die ooskus langs en sorg vir koeler weer, terwyl dit lekker warm sal wees oor die res van Suid-Afrika met enkele donderstorms wat oor die binneland verwag word. Vanoggend verwag ons bietjie ligte reën langs die suidweskus, as ook in Limpopo en in Mpumalanga. Die koue front bereik KwaZulu-Natal vanaand, maar dit sal baie warm wees voor dit daar verspreide donderstorms kom in die Kalahari voor en duur voort oor nag met hewige donderstorms wat vanaand oor die noorde van KwaZulu-Natal en die Laagveld verwag word. Sondagoggend sal dit bewolk wees oor die ooste met enkele reënbuie op die Hoëveld. In die middag donderstorms kan steeds in die Noord-Kaap en die binneland van die Oos-Kaap verwag word. Saterdag verwag ons enkele donderbuie in Gauteng waar dit ook warm sal wees met 30 grade in Pretoria. Lekker skoolvakansie weer. Sondag is daar 'n 60% kans vir reënbuie, aanvanklik in Mbombela waar 'n maksimum van 28 voorspel word. Enkele donderbuie word in die Vrystaat verwag. Welkom sal 'n maksimum van 26 grade wees en Sondag verwag ons koeler weer in KwaZulu-Natal, steeds met die moontlikheid vir enkele donderbuie oor die binneland. Saterdag is daar 'n 60% kans vir donderbuie oor die binneland van die Oos-Kaap en deur na die Wilde Kus toe, maar dit klaar op Sondag Port Elizabeth met 'n maksimum van 24 grade. Na 'n bietjie oggendreën langs die suidweskus verwag ons 'n sonnige middag en dit sal warm wees in Beaufort Wes met 31 grade en 'n koel oggend Sondag oor die binneland van die Wes en die Noord-Kaap en daarna raak dit warm. Verspreide donderbuie word oor die binneland van Namibië en die Noord-Kaap verwag en teen Sondag is daar steeds 'n moontlikheid vir enkele donderstorms in dieselfde gebied en dit raak ook baie warm in Walvis Bay en Lüderitz. Maandag sal dit winderig wees langs die kus van Namibië as ook oor die Noord-Kaap se kus. Dit bly steeds warm oor die res van die land behalwe hier in die verre ooste waar nog baie reën verwag word. Vir Maandag aand voorspel ons donderbuie oor die noorde van Namibië as ook oor Botswana en daar kan steeds reën voorkom oor die Laagveld en teen die oostelike plateaurand. Lae temperature word oornag oor die suidelike binneland voorspel. Ligte reën duur voort in die Laagveld en teen die oostelike plateaurand Dinsdagmiddag, maar dit sal baie warm wees oor die westelike binneland. Enkele donderstorms word oor Namibië, Botswana en die noordoostelike dele van die land verwag. Oggendtemperature van 12 grade in Sutherland en 13 grade in Graaff-Reinet vir Maandagoggend. Dagtemperature sal egter na aan 30 grade wees. Ons verwag ook 'n baie warm dag hier in Gauteng, 26 in Johannesburg. 'n Koel oggend oor die Hoëveld en die Vrystaat vir die Dinsdagoggend. Dit sal egter 'n warm middag wees langs die ooskus met maksimum temperature in die middel 20s. Die wind gaan matig uit die weste waai in die Karoo Saterdag met taamlike sterk suidwestewind agter die koue front langs die ooskus en dan die Sondag sal die wind lekker vroeg gaan lê langs die suid as ook die ooskus. Dit is dan die weer. Wees veilig, rus lekker.